Ons gaan hom byt, ons gaan eet.
Wow, this boy like a shoe. Like a cracker, I say. Saam met hierdie drie boere. Ek het al lang vir hierdie varkie uitgesien hoor. Wauw. Ja, hy lekker crackling. Ja, jy sê. Sjo. Nee, wat? Nee, wat hy. Sjo. Proef sy saam. Crackling, soos daai. Kijk net hier die vleis. Dit is so sag. Proe dan. Sjoe, hy lyk mooi weer. Sjoe. Hierdie drie bone proef. Hy is gemaakt van mekaar. Definitief. Jou ginsteling, broccoli. Ek weet daarom nou nie. Hy is lekker. Hy is lekker. Hy is baie lekker, ne? Ja, hy is lekker, man. Hierdie varkie. Hierso. Ja, dat is nou eindelijk hoe kom ons hier zo is. Dat is niet voor die slime, nee. Lekker, waar? Liever dan jouself. Nee, kijk, dit was warm achter hy vier geweest. En vandaag was warm. Met hierdie vark op die spit. Jeez, nee, dit is baie ja, lekker. Kijk nie dan. Sjoe, sjoe, sjoe.
Braai sout, braai chili olie. Hier sien dit. En dan proe jy daai lekker vark geur, daai hier sien dit. Maar die ding is, hy sou nie toe met speserye nie. Jy kan nie fisies proe hoe hierdie varkie proe. Partykeer wil 'n mens spices en goed hê. Maar ander keer soos die wat jy net proe back to basics. Net bietjie sout. Net bietjie sout en jy word dit. Ja, is mooi werk. Dat weet ik niet. Hoe ga jij hier een top nemen? Hier. Kost nog zo. Ah, zij. Daar zie ik nog wel. Daar zie ik. Nee, dat is voor heel erg waar. Ja. Het is lekker hoor. Hy broccoli slaai van jou. Dit is ook my hoogtyd dat op YouTube kom. Ons eet hom al soveel, voel soos jare. Hy is regtig baie lekker. Dit is baie lekker. Maar hierdie varkie. Ons sal nou hierdie hele varkie opeet, nee. Die mense lag daar binne vir die varkie. Sjoe, sjoe, sjoe. Maar die varkie gaan lekker saam met die asynerigheidjie van die boontjies. Sjoe, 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 sjoe. 10 uit 10. Baie, baie lekker. 10 uit 10. Champion, champion. Alles is lekker. 10 uit 10. Baie lekker, baie, baie. Baie dankie.